Welkom terug by die oordenking. Ons praat oor grond en ek en jy is grond. Iets wat nie lekker is hier, baie keer sê ons mense, oh, jy is so dom soos grond. Maar grond is eintlik so wonderlik. Dis waarop ons staan, dis waarop die aarde, dis waarop ons leef. En ek en jy is deel van die skepping, ek en jy is deel van die natuur. En ek dink dis vandag se punt waar ons baie keer goed vergeet is, wie se aarde is dit? Wie se grond is dit waarop ek en jy leef, waarmee ek en jy te doen het? En twee beginsels vandag, en eerstens is, alles is God se. In Deuteronomium 10 vers 14 sê, die hemel, selfs die hoogste hemel, behoort aan die Here jou God, ook die aarde en alles daarop. David, die koning, een leier vir God, hy sê in Psalm 24 vers 1 tot 2, die aarde en alles wat daarop is, die wereld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here, want hy het die fondamente daarvan in die see gelê, en het stewig gevestig in die waters. Ons lewe in 'n tyd waar daar 195 verskillende lande is, plekke is, waar mense grense gestel het en gesê, hierdie is ons, en dis waar ons bly, julle mag nie in nie, ons bly hier, nou met COVID is dit nog erger, waar mense sê, ons sluit ons grense, hierdie is ons gebied, en dis waar ons bly, en ons maak het ons, en God sê, julle vergeet is myne, alles onder die aarde, op die aarde, alles onder die son, alles bo die son, alles in die hemelruim, is God se, en wanneer ek en jy weer begin besef, waar ons leef, waar ons bly, wat ons doen, is in God se plek, op sy grond, begin ons bykie anders na dit kyk. En ek dink die natuur sal anders lyk. Hoe die besoedeling gebeur sal anders lyk, as ons besef, hier is God se waarmee ons besig is. Het tweede punt is om deel te wees, om as skepsel te leef, saam met alles. Ons vergeet so baie keer, dat ons self deel van die natuur is. Wanneer laas het jy op die strand gaan sit, met jou voete in die sand, of jou hande in die sand, en besef, ek is deel van hierdie, of in die see gestaan, of in die bosveld, wonderliks as jy in 'n droë sandrivier gaan sit, en met 'n vuurtjie, jy kan hout en sand en bome en al so beleef, en jy besef, ons is deel van die natuur. Ons as gesin is mal oor die wildtuin, oor die natuurlewe, en ek dink is omdat ons besef, wanneer ons tussen diere en 'n klomp goed is, tussen mense ook, dat ons is deel van iets groter. Deel van dit wat God se is, en hy het ons gemaak, hy het ons geskep, en het ons hierby inpas. Dit is so wonderlik om te besef, dat God nou alles in sy hand hou, vir my en jou ook, maar ons is deel van hierdie groot plan van hom, ons is deel van sy skepping, van sy aarde, en hy sê, hy nooi ons uit, bewoon en bewerk dit, raak deel van dit, kry jou hande vuil. Miskien vandag moet jy net reflekteer, en weer net geground word, weer net deel word van die grond, en besef, wow, ons is nie so verhewe en anders nie, ons is deel van alles, en sonder die suurstof en die stikstof en alles, 99% van wat om ons is goed wat God, molekules wat God gesê het, dit het jy nodig om te leef, en ons wel alles, 100%, maar al die molekules en goed kom so saam, die suurstof en die stikstof, en so sê God, hoor jy is deel van hierdie natuur. Dit is wonderlik om dit te besef, en die mens voel nie, jy voel klein in die mate, maar jy begin ook God se grootheid besef, en ek dink dit is vandag jou belangrike punt. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie. Dankie dat ons kan weet, maar ons is deel van die natuur, en in ons natuur gaan ons siklusse wees. So baie keer skop ons teen seisoene, en ons wil die hele tyd net blom, en jy sê, hey, jy is deel van die natuur. Die natuur het 'n rustyd, die natuur het 'n stiller tyd, die natuur het 'n blomtyd. Mag ons vandag weer besef en perspektief kry van wie jy is, hoe groot jy is, hoe almagtig jy is. En so baie keer in hierdie wêreld maak ons onsself iets wat ons nie is nie. Ons maak ons verhewe boor u. Mag ons vandag u wees God kroon. En weer sê, Here, ons leef saam met alles op hierdie aarde wat u gemaak het. Dankie dat u ons Vader is. Dankie dat u ons God is. Dankie dat ons deel is van u skepping. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag. Môre gaan ons aan met grond. En mag jy besef hoe belangrik en hoe wonderlik ek en jy geskaap is. En dat ons deel is van God se natuur. Tot môre, tot ziens.